Hallo julle. Okay, ons is hierso in Ventersdorp. Ek het gesien is Dok Villa. Dit is 'n mooi plek, julle. Ek love hierdie plek, is awesome mooi. So kom ek wys gou vir julle hoe lyk die kamers. Kom ons begin by die deur. Hierdie is regtig 'n mooi plek, julle. So rustig. Kom ons maak so. Okay. Al daai is my beddegoed wat ek saamgebring het, want ek was nie seker of hier genoeg beddegoed gaan wees vir almal nie. Alhoewel is net ek en my man. Kyk, kom ons kyk. Oh, dit is regtig baie mooi. Netjies, lekker boeredorpie. Love dit. Daar's ons stort. Hallo. Hierdie plek is baie netjies, hoor. So, ons het nou hier aangekom. Ek het klaar baadjie aan. Dit is bietjie koelerig. Nie so koud soos Pietersburg nie. Soos Polokwane nie. Maar dit is koelerig. Ek gaan hier toemaak, want ons gaan bietjie uit eet. Ons gaan seker Spur toe. Ek dink ons is bietjie te laat vir kos bestel, maar dis oukei. Okay. En môre gaan ons na die trokke toe, vroeg môreoggend as ons klaar gebreakfast het, gaan ek vir julle wys hoe lyk dit. En kyk hoe lyk dit hier buite. Ek julle gou wys. Oh, dis stunning. Dis stunning. Ek het hulle gevra, mag ek dit afneem? Mag ek 'n video maak? Hulle het vir my gesê ek mag. Ek mag dit doen. Kyk gou-gou hierso. Julle, dit is so rustig. Kyk hierso. Villa. Dok Villa. Ek gaan môre baie video's neem. Kyk gou hierdie mooi boom. So daar's my man in die bakkie, hy wag al vir my. Kyk hoe mooi is hierdie plek. Is dit nie net stunning en lae nie, hè? Dit is so lae nie, julle. Ek gaan môre mooi video's neem vir julle. Dit raak nou bietjie donker en laat. Daar's my man, hy wag vir my. So, ons gaan bietjie later nog 'n video maak of môreoggend vroeg. Dit hang af hoe laat ons terugkom van Spur af en ons gaan nou ietsie eet. OK. Bye bye.